ons doen bietjie 'n pers smoky eye. So kom ek wys julle hoe ek hierdie look gedoen het. So jy gaan either 'n eyeshadow base gebruik of jy kan ingaan met concealer. Ek gaan ingaan met MAC se Painterly Pro Longwear Paint Pot. So dis amper soos concealer, maar net in 'n potjie formaat. En dan gaan ons dit op ons hele ooglid plaas. Vir die hele eyeshadow look gaan ons so fluffy borseltjie gebruik, as ook so flat borseltjie waarmee ons 'n bietjie glitter gaan opsit. En ons gaan net daai twee borseltjies gebruik vir die hele look. So ek gaan ingaan met hierdie Burgundy Times 9 MAC palette. Maar as jy hom nie het nie, enige palette wat pers of sagte pers en bruine het, sal ook werk. So ek gaan ingaan met hierdie sagte perskleur en ek gaan hom as my transitioning kleur gebruik. Ek gaan hom net in die vou van my oog plaas. En ek gaan saggies heen en weer beweeg, net om daai transitioning kleur te skep. Sonder om die borseltjie skoon te maak, gaan ek ingaan met hierdie wat 'n skakering donkerder is. Gaan 'n bietjie van hom optel en ek gaan dit net in die buitehoek van my oog plaas. En ek gaan hom saggies inwerk. Probeer om die kleur nie verby, as jy soos vir jouself in die spieël kyk, probeer om nie verby die wit te gaan nie. So ons bly net in hierdie buitehoek van ons oog. Ek gaan net nog van die produk optel en ek gaan dit net in hierdie hoekie fokus. As jy wil, kyk bietjie af en beweeg jou kwas. Kan julle sien ek beweeg semi-diagonally? So met ander woorde, ek kyk af en ek vat my kwas en ek beweeg hom semi na my hoek toe en semi uit na my wenkbrau toe. So bly hy dan net in daai area. Sonder om my kwas skoon te maak, gaan ek ingaan met hierdie donker pers. En ek gaan dit ook net fokus op die buitehoek. Weereens gaan fokus om hom diagonally te blend. En omdat ons met 'n baie donker skakering pers werk, kan jy dalk fallout hê. Kan julle sien ek het nog 'n bietjie poeier hier onder my oog. So my raad sal wees, bak dalk jou onderste oog, laat jou poeier hier bly terwyl jy met jou eyeshadow besig is, want sou jy fallout kry, dan sal dit op hierdie poeier val wat jy net kan wegvee later. OK, nou gaan ek my kwassie skoon vee. Gebruik dieselfde kwassie en ek gaan saggies hom net heen en weer beweeg hierbo, om 'n klein bietjie in na my binneoog toe blend. OK, nou maak ek weer my kwassie skoon en ek gaan hierdie shimmer, lyk amper pink, maar dit is 'n pers shimmer en ek gaan dit net hier in die middel van my oog neersit. En ek gaan hom blend. Nou gaan ek my kwassie weer skoon maak. En ek gaan nou in hierdie palette hierdie heel ligste glittertjie vat. Hierdie palette het nie 'n nude nie, hy het net hierdie glitter in. So ons gaan daai glitter vat en ons gaan die glitter in die binnehoek van ons oog plaas. En snaaks genoeg, die kleur op die palette vertoon amper 'n champagne kleur. Maar sodra jy hom op jou oog sit, sal jy sien hy lyk amper rose gold in plaas van 'n wit champagne. So ek wil hom 'n klein bietjie witter hê. So wat ek gaan doen is ek gaan ingaan met my She Glam glittertjie in die kleur Just Glaze. Nou hierdie kleur kan julle, as julle na Shein toe gaan, bo in die search bar kan julle intik CTP hoofletters 64 en dan gaan hy julle op 'n nuwe bladsy uitgooi wat julle dan regs bo die more knoppie gaan druk en dan gaan hy 'n lys uitgooi van al my items wat ek van hou. So op daai lysie gaan hierdie shimmer wees. So julle kan net add to cart. So julle het nie meer nodig om kodes te copy en paste nie. Julle kan net van daai lys af add to cart. So wat ek nou gedoen het is ek het nou daai flat borseltjie gevat en ek het hom hier ingedip en ek gaan nou 'n bietjie van daai glitter in die binnehoek van my oog plaas. Nou gaan ek ingaan met daai selfde borseltjie waarmee ons geblend het, En ek gaan dit net semi indruk en hom uitblend. So hierdie gaan maak dat my oog 'n bietjie ligter vertoon. OK. Nou gaan ek teruggaan na my MAC palette toe en ek gaan weer hierdie donker pers optel, selfde borseltjie, en ek gaan weer donker pers op hierdie buitehoek plaas en ek gaan hom bietjie nou heen en weer inblend. Net om hom 'n bietjie verder in te bring. As ek my oë toemaak en julle sien hy trek redelik tot hier, so ek gaan hierdie hele hoek nou bietjie meer uitblend. En hou dit maar half diagonally, dan weet jy dit is net hierdie buitehoek wat jy donker maak. Kan julle sien ek het redelike fallout hier. Ek weet nie of julle kan sien met die glitter het hier geval. Ons gaan dit nou skoon maak. Nou net my borseltjie skoon gemaak en ek blend nou net een en weer. Okay, so ek maak my borseltjie weer skoon. Hy is nou redelik skoon en nou gaan ek net hierdie harde lyn hierbo saggies heen en weer blend. Nie te veel nie, want ek wil nie die pers heeltemal inbring nie, so ek fokus net meer op die buitehoek, middel en buitehoek. Okay, so wat ek volgende gaan doen is ek gaan nou my eyeliner doen. My wing eyeliner is gedoen. Ek gaan nou gou van kamera af net my eyelashes doen. Ek gaan nou ingaan met 'n swart eyeliner. Jy kan enige eyeliner gebruik. Hierdie een is heel toevallig nou van Rimmel af. En ons gaan ons waterlyn bo doen as ook onder. Okay. Dan vat ek so plat borseltjie en ek gaan dit binne in hierdie donker pers indruk en ek gaan dit net hier op my onderste lashlyn doen. Ons blend dit een en weer. Onthou, ons worry nie nou regtig oor fallout nie, want ons het nog die poeier wat die fallout keer. So ons kan heen en weer beweeg om hom lekker uit te smoke, dat hy mooi blend. Dan vir die binnehoek gaan ek Revolution se Unicorn Elixir. Aan hierdie is 'n tipe van highlighter, maar 'n liquid highlighter. Okay, maar hy is translucent en hy het so 'n bietjie van 'n blou skynsel in. Ek sit letterlik net 'n druppeltjie neer. Dan wat ek gaan doen is ek gaan 'n baie klein ronde borseltjie vat soos hierdie en ek gaan daai liquid eyeliner vat en ek gaan dit so in die binnehoek van my oog plaas. Dan gaan ek teruggaan na my palette toe en ek gaan daai wit glittertjie wat amper soos die champagne kleur lyk, gaan ek optel en ek gaan dit dan in die binnehoek van my oog plaas. Dit gaan help om my oog bietjie oop te maak. Right, nou gaan ek ingaan met my mascara. Jy kan enige mascara gebruik. Ek gebruik sommer Catrice se Glam and Doll Volume Mascara, maar jy kan enige mascara gebruik waarvan jy hou. En nou gaan ek net my falsies en my eie lashes saam blend. Vir die fallout onder die oog kan jy jou poeierborsel vat. Probeer om jou glitter nie vas te druk en te wipe nie. Jy kan hom net vat en saggies so wegfliek, dat dit nie vasklou aan enige iets dat hy daai pigment maak nie. Dis dit julle, dis die look. So weer eens, julle het nie nodig om die MAC palette te gebruik nie. As jy 'n palette het wat pers in het, ten minste 3 verskillende skakeringspers, kan jy hierdie look doen. So jy hoef nie presies dieselfde palette te gebruik nie. Ek hoop julle het hierdie video geniet en dat julle dit ook sal probeer. Dankie dat julle gekyk het. Bye!